Hallo weer, welkom hier so by Farmbook. Ons is bij je Pioneer bij hulle proevedag. Daar kan julle sien achter ons al die verskillende proeve wat lê hierso, hoofsaaklik geel mielies, Droland. Ons is hier in die Oogies omgeving. En ek het by my Roelof Leroux. Hy gaan ons bietjie vertel hierso oor 'n paar cultivars. En ons gaan spesifiek nou kyk na P2432. So kom ons luister bietjie. Roelof, hoe gaan het? Goed, dankie. Nee, wat rustig. Sê gou vir my, okay, 2432. Verduidelik ons bietjie gou hierso, wat se mielie is dit spesifiek? Hoekom is hy nou so goed? Wat jy hier gesien het? 2432 is nou al seker 3-4 jaar in ons stal en in hierdie area Oogies, Witbank, Delmas area is dit seker tussen hom en die volgende mielie wat ons gaan kyk wat die leiers is in terme van opbrengs, maar hierdie mielie werk in hierdie area. Hy is eintlik hoofsaaklik enkelkoppig. Ja. So die stande wat die ouens plant is hier by 50, 52, 55,000 stand. Hier ja. Buiten sal jy nou sien is hy bietjie meer koppig, maar dis maar net omdat hy nie kompetisie gehad het nie, maar eintlik is hy enkelkoppig. Maar aan die binnekant is hy is enkelkoppig. Hier is ons die stand 48,000 gerealiseer. En dit is op wat hierdie lyk na 91 ry. Ja, dis 91 cm rywyd is. Hy spruit nie regtig, die staan vermoë is uitstekend op hierdie mielie. Blaarsiektes omdat dit 'n bietjie 'n laat medium groeier is, 124 dae VRV. Sê net gou vir my vinnig VRV wat presies beteken dit, want ek het nou dit is nie ou fisiologies ryp soos wat ons hom eintlik ken nie. Dit is die Engelse term is CRM, dis comparative relative maturity. Ja. So dit is in 'n groep busters van daai groeiklas is dit so 124 so die gemiddeld van daai groeiklas. So in die ou terme kan jy so 20-25 dae bysit, dan is dit fisiologies ryp by daai VRV. So dan kyk ons hier na 150 dae. Ja, rondom 150 dae fisiologies ryp. So ja, ander kenmerke van hierdie mielie is uniek van hom is anders as ander mielies is. Ek ken hom as 'n mielie wat 18 na 20 rye maak op sy kop. As jy hier kom na sy kop toe, ons kan hierdie kan ons gaan tel 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 nou, hy het 18 ja maar en gewoonlik het hy net een kop het hy nou sommer 3 saam met sy spruit maar as jy hom onder 18 kry dan het jy iets fout gedoen. Hy het 18 of 20 rye. So dis 'n unieke kenmerk van hom en hy het 'n goeie skepelgewig so ja die ouens plant hom in hierdie en dan bestandheid teen blaarsiektes die tipe van goed ja jy kan sien hy is eintlik baie gesond. Hier is een keer 'n blaarbesmetting gedoen. Basies 'n swamdoder. Swamdoder ja en hy kry so 'n bietjie roes, maar jy kan sien hieso is 'n bietjie roesie op die blaar, maar dis omtrent dit. So dis eintlik 'n baie gesonde mielie. Uitstekend. Ja, dit is net ek wil net so 'n bietjie hier ingaan. Al kan julle sien. Ek kan kyk ook, ons is nou al 'n eind in die seisoen af. Hierdie mielies het omtrent nog hoeveel dae oor om te gaan, as jy moet skat? Die jong, ek glo sy melklyn begin sak, so hy gaat seker nog so 20-25 dae wees, dan gaat hy baie naby aan swart laagie vorm op die pit, en dan soos by die punt dat hy in elk geval geen waarde meer het aan enige voedingsstowwe opneem of water wat hy gaan opneem. Maar men, die teken van altyd van 'n gesonde plant is gewoonlik die onderste blare as hulle nie vrek nie. Yes. En hier kan julle sien ook dit is baie gesonde plante. Ek moet sê ek is nogal verbaas hierdie. Ek het nou meer aan die besproeiingskant uitkom. Hierdie is so dam naby aan besproeiingsmielies soos wat jy kan kry. Ja, ons het nie baie oortollig reën gekry hierso nie. Hierso het in die seisoen van plantheid af omtrent so 450 mm geval. Ja. Obviously was dit goed versprei, so dis hoekom die opbrengs lyk soos dit lyk. Ons verwag hier gaan so by 12-13 ton Droland gestroop word. Ons het dit vir die jaar afgehaal. Dis die hoogste opbrengste ooit nog wat ons hier afgehaal het. Hierdie mielie was tweede gewees. Hy was so 13.7 ton wat ons op 60,000 stand vir die jaar afgehaal het hierso. 13.7. Uitstekend. Ja. Baie dankie. So ja, daar het julle dit. Pioneer P2432R lyk na 'n baie baie goeie mielie en ek is seker daarvan goed aangepas in hierdie omgewing. Tot volgende keer, groete. Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ons is hier by Pioneer se boeredag of ons kyk hier 'n bietjie hulle cultivars. Geel spesifiek hier Oogies Delmas omgewing. Hier is die tweede video. Ons het 'n ander netjie gemaak. Gaan soek hom hier op die Facebook page. En dan kan julle kyk daar rondom hom. Ons gaan nou dit is
P2319. Roelof Leroux gaan ons een beetje verder vertellen van hom. Kom ons luister een beetje wat sy vir ons en miskien kan jy hom dalk ook plant.